Broers, susters, ons lees so 'n paar verse uit die boek in die brief van Petrus. In die eerste hoofstuk, ons lees daar vanaf 1 Petrus 1 vanaf vers 13. Voordat ons lees, kom ons bid saam. Dankie Here dat ons in hierdie oggend ons geloof in 'n ware lewende God kan bely. Die Here wat gestuur is, God wat gesê het, dis my geliefde seun. Here, U wat gesê het, U is die liefde. Ek sal by julle wees. So kom bid ons ook in afhanklikheid van U, Here. Kom breek U woord vir ons oop. Ons kom bid dit. Ons kom vra dit, Here, in U naam. Amen. Soos ek gesê het, 1 Petrus 1 vanaf vers 13. Wees daarom verstandig, wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Petrus is hierdie apostel, disipel wat ons raakloop in die evangelies. En as ons dink oor Petrus, oor dit wat ons van hom raak lees, sou ons heel waarskynlik oor 'n klomp goed maklik met hom kon identifiseer. Iemand wat hoop eerlik was. Iemand wat dit wat hy geglo het, uitgeleef het, gesê het. Iemand wat alles as hy aangepak het, wil ons amper sê. Selfs soms ook 'n bietjie oordadig, as ons nou kyk na die uitbeelding, dan sien ons hoe hy selfs oorboord geklim het, oorboord gegaan het, letterlik, uit die skei uitgeklim het. Persoon wat foute gemaak het, 'n persoon wat gehuil het, oor sy eie beperkings, oor sy eie tekortkomings. En dan nie wonder dat die Here Jesus hierdie persoon gebruik, oprig, en vir hom sê, maar jy, Petrus, is die leiersfiguur van die kerk. Op hierdie steen sal ek my huis bou. Petrus se leierskap, sy geloofsmoed, sy volharding, is hierdie uitsonderlike gawes wat aan die kerk gegee is. Hy sonder ophou, sonder onverskrokke, na die kruisiging in elk geval, die groeiende vervolging trotseer en gesê, maar ek sal gaan, want God het my gestuur. En as ons dink oor Petrus, as ons dink oor sy lewe, dan sien ons juis hoe die Here vir Petrus gebruik. En as ons dink oor hierdie eerste brief, dan skryf Petrus dit as ons so 'n bietjie teruglees, oor die Jode wat versprei is. In mooi teologiese taal praat ons van die Jode in die diaspora. Met ander woorde, die ouens wat, die Christene wat vervolg is, die Jode wat vervolg is in die antieke wêreld. Noordelike dele, westelike dele, en so lees ons hoe Petrus vir hierdie gemeentes, Pontus, Galasië, Kappadosie, Asië, Bitinië, basies die gedeelte van Turkye, hierdie brief kom skryf. En vir hulle kom aanmoedig, broers, susters, julle moet volhard. Julle moet aanhou.
Julle moenie ophou nie, julle moet volhard in dit wat die Here vir julle gee, want God is hier, God is lewend, God is teenwoordig. En dan die oproep in die gedeelte wat ons saam lees, wees heilig. As ons dink in ons eie tyd en ons eie wêreld, kom sê ons vir mekaar maklik, maar daar's hier 'n goed wat verkeerd is. Ons leef in wêrelde met 'n valse beeld van wie die Here is. Ons kan sê maklik vir mekaar, maar dis die tendens in 'n geval, dat God nie gepla is oor hoe ek en jy leef nie. Dit gaan nie oor ons sonde nie, maar dit gaan net oor die liefde wat die Here vir my en vir jou gee. Die liefde wat die Here vir my en vir jou het. Die reaksie hierop is nou weer aan die ander kant toe, is dat ons hierdie beeld het van die Here wat reg staan om ons met 'n weerligstraal vanuit die hemel by te kom as ek en jy op die verkeerde pad is. Na elke sondetjie wat ons verkeerd doen, wag ons op die straf van die Here en wag ons van hierdie weerligstraal om ons raak te slaan, en iewerste mis ons die God wat Petrus vir hierdie gemeente kom voorhou. 'n Here wat kom sê, maar ek is by julle. God wat kom sê, maar ek los julle nie. God wat vir hierdie volk kom sê, maar julle gaan hierdie lyding en beproewings deurgaan, maar ek is saam met julle daar. Ek is in julle beproewings teenwoordig. Ons leef in 'n tyd wat ons baie keer vir mekaar sê, maar ons wil nie geoordeel word nie. Ons wil nie voor hierdie hoë God se troon gaan staan. Ons sonde gaan bely nie. 'n Aanhaling wat ek raak gelees het, spreek dit so mooi aan. 'n God sonder oordeel bring mense sonder sonde in 'n koninkryk sonder geregtigheid deur die bediening van 'n Christus sonder 'n kruis. Die Here kom vergewe vir my en vir jou ons sondes. Hy kom maak ons net, hy kom maak ons skoon. Hy kom gee vir ons sy liefde, sy genade. En as ons dink aan die godsbeeld wat Petrus kom voorhou, is dit juis God se liefde wat genade en oordeel behels. Dis die prentjie wat die Bybel vir ons van die begin af kom skets van Adam en Eva wat teen God kies, wat van die boom van kennis van goed en kwaad eet en aan die einde, Openbaring 22, weer 'n boom. Die boom van lewe. Openbaring 22:14 lees geseënd is die wat hulle klere was, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan. As ons dink oor God se oordeel, is dit nodig om my en jou aan te spreek oor die onreg. Die verkeerde goed wat ons doen, hoe ons onsself vuil maak baie keer in hierdie wêreld. Dit vorm ons, dit louter ons, sodat ons al nader, al meer smagtend na God kan groei. Want God is heilig. God se liefde behels dat die Here wil die goeie wil hê vir sy kinders. Sy liefde maak dat ek en jy bewus is daarvan dat die Here nie een kan staan en nie apaties staan en wegkyk
as ek en jy in lyding is, of as ek en jy op die verkeerde pad is nie, maar jy is ons terugtrek, nader trek, soos wat 'n pa of ma's hulle kinders begelei, digtig. Hulle sê maar, hoorie, dis nie reg nie, dit is wat jy moet doen, dis hoe jy moet optree in hierdie wêreld. So kom trek die Here my en jou nader, ook in hierdie lewe. As ons na die Ou Testament kyk, sien ons hoe die tempel hierdie groot gebou is met 'n klomp uitvoerings, 'n klomp goed wat gebou is om iets van die heiligheid van God te bestempel. As ons dink aan kerke vandag, sien ons baie keer, ons dink ook aan ons eie gemeente, juis dit raak. In die Nuwe Testament lees ons, maar ek en jy is die tempel van die Here. Ek en jy is nou die plek waar God woon, deur sy Gees. En as ons dink oor heiligheid, dit is iets wat binne in jouself gebeur vanuit jou hart uit. Dit wat binne in jou beweeg, dit wat binne in jou aangaan, leef jy uit. En dit is waarom Paulus vir hierdie gemeente kom oproep om verstandelik paraat te wees. Wees wakker, verstandelik, daar waar jy gaan, bewus van God wat teenwoordig is. Deurdink die dinge wat jy aanpak. Vra vir jouself die vraag af, is dit wat God van jou verwag? Ons kan nie halfhartig toegewyd leef aan die Here nie. Die tweede oproep in die eerste vers is om nugter op te tree. Om nie toe te laat dat ons weggevoer word deur 'n klomp idees nie. Deur 'n klomp valshede wat teen dit wat die Bybel van ons leer staan nie. Dat ons volkome hoop op die genade van God sal hê. As ons dink aan Habakuk of aan klaagliedere in Habakuk 3, klaagliedere 3. Elke keer die hoop van God wat toetree in ons omstandighede, in ons lyding, in ons diepste, moeilikste situasies. En hierdie hoop is nie maar net 'n verhaaltjie wat vertel word nie. Dis die werklikheid van God wat betrokke is in my en jou lewe. Ons moet leef as gehoorsame kinders van die Here. Dit beteken dat ek en jy ons lewens nie inrig volgens die natuurlike neigings, volgens die wêreld nie. Maar dat ek en jy ons lewe inrig volgens dit wat God van ons verwag. Om bedagsaam te lewe. Om liefde en trou te bewys. Om daar waar ons gaan die goedheid van die Here uit te dra, uit te leef. En dan is die vraag, maar hoekom? Want ons dien 'n heilige God. En die Here vra vir my en vir jou om in 'n intieme verhouding met hom te leef. Hy roep ons op, gee vir ons die krag, sy genade, hy rus ons toe om daar waar ons gaan sy grootheid en sy genade te gaan leef, te gaan verkondig. Mag ek en jy heilig leef. Daarna streef, daarin groei. Want die Here wat ek en jy aanbid, is heilig. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam.
Here, is 'n voorreg om vanoggend in u gemeente, in die kerk bymekaar te wees. En ook vir 'n oomblik ons eie lewe vooroor te hou. Om so 'n bietjie in die spieël te kyk en ook die genade beleef. Dankie Here vir die verlossing wat u vir ons elkeen gee, u vir ons elkeen bring. Dankie Here dat u vir ons nuut maak. Dankie Here dat u ons die krag en die genade gee. Dat u vir ons gesterf het aan 'n kruis sodat ons Here in u heerlikheid kan deel. Here, so kom bid ons ook, Here, dat u ons die krag en die genade sal gee om dit in elke situasie uit te leef. En daar waar ons kort kom, daar waar ons sukkel, Here, help ons, lei ons om ook in hierdie proses, ook in hierdie wete dat u by ons teenwoordig is, te groei. Ons geloof te verdiep. Ons kom bid dit en ons kom vra dit, Here, in u naam. Amen.